Vandag het ek die wonderlike voorreg om met die man bekend as die Godfather van Suid-Afrikaanse rock and roll, die hoofsanger van die Springbok Nude Girls en met hom te gesels. En 'n rede dat ons almal natuurlik nog the Galaxy of Blue sing wanneer jy 'n Touareg iewers sien rondrits. Arno Carstens, goeiemôre. Goeiemôre, hoe gaan met jou? Baie lekker om jou hier by ons te hê, man. Wat 'n voorreg. Ag, heerlik om hier te wees. Ons mekaar baie lank laas gesien. Ek probeer net dink, was dit by Kirkwood Wildfees of Man, ek weet ek was hier so een keer het ek toe ek my eerste Afrikaanse albumpie gedoen het. Oh, nice. Toe het ek dit hier so kom songkie kom doen. Kom ons gaan haal hom 'n bietjie daar, jy weet die osse waar agter die berg. Dinge met musiek het vir jou ook begin toe jou ma letterlik as klein kind vir jou 'n gitaar in die hand gestop het en die rest was history, as they say. Yes. So vir my was dit maar mense kom na my toe partykeer en sê hulle, "So jy's lucky, jy's so talentvol en so." Dan dink ek, ja, ek's lucky, maar dis nie asof ek 'n roeping gehad het om musiek of kuns te doen nie. Dit het gekom van die feit dat ek nie baie sterk akademies was nie en ook nie sterk sportief was nie. So toe kom ek agter, as ek kuns doen of koor sing, dan kry ek 'n klas af van sport. Ah, jy sien. En akademie af. So, dis waarvan dit kom. Nice. Luiheid breeds talent. Lekker. En hoe het jy toe nou uiteindelik by die rock genre? Hoe het jy nou byvoorbeeld dit gevind? Nou wel, ek was die jongste van 4 broers. Ek het obviously groot geword toe hulle deur hulle tienerskapjare gegaan het en het ek groot geword met Led Zeppelin, AC/DC en dan die 80s was of course die new wave era, Depeche Mode en al sulke goed. So dit was my opbrengs. So ek het groot geword in 'n musikale lekker. Ja. Wat daai tipe musiek ook van gehou het. So is dit nou Arno Carstens of Arno Carstens, jy weet? So die Britte noem my Arno. Ja. Maar ek sê gewoonlik maar net Arno, want dis in Afrikaans ons praat ons meer voor in ons mond plat. Absoluut. Wat Springbok Nude Girls aanbetref, ek meen nommer 1, die naam het lekker gewerk vir julle. Ja. En dit was die band in Suid-Afrika. Stadium. Yes, so ons het begin by Mandela toe hy uitkom uit die tronk uit, 1994, so dit was Mandela Magic. Ons was almal studente, ek sal nou nie sê ek was 'n student nie, maar ek was in Stellenbosch, al my buddies was studente. En so obviously right time, right place, regte naam. Die regte naam. Want ek meen, toe word jy in dieselfde sinne genoem as U2, jy weet, yes. The Rolling Stones. Fantastic. So die naam het gewerk, maar nou werk dit nie meer nie. Kyk, ons is geban van Instagram af, Facebook af, alles. Jy kan nie meer die woordjie nude girl gebruik nie, want dan dink hulle dis pornografie of iets. Oh my word. So die wêreld waarin ons nou lewe het nie dieselfde sin vir humor as wat ons gehad het in daai tyd nie. Maar maar ag, jy weet, die Nude Girls, ons het hierdie jaar 2 keer gespeel. Ons speel vir die liefde daarvan. Ja. Ons speel so nou en dan 'n showtjie, maar ek moet ook fiks bly, want om die Nude Girl te doen. Maar ek meen, daai tyd is ook wat, 20, 25 jaar terug en dit was 'n ander pas wat 'n ou kon hardloop. Yes. Maar ek vind dat actually met ouderdom, ek voel amper asof ek nou fikser is as wat ek dan was. Ek kan nie meer net so doelloos aangaan nie, maar you know what I mean. Ek dink ons is fikser. Want ek dink jy raak meer wys oor wat jy doen en meer gefokus en gedit en gedat. Maar ja, nee, jy lyk goed, my vriend. Het lyk of julle nou onlangs begin het met dit. Ja, ons het nou net voordat ons begin hier so op die uitsaai te praat ons oor die weights wat hy doen en baie dankie, maar wait, there's more. Julle was nou 'n rukkie uit mekaar uit. Dis nie dat julle opgebreek het, dis maar net ou het nou 'n volwassenheid ook bereik in jou lewe en gevoel ons het nou regtig lekker dues al betaal as 'n Springbok Nude Girls. Maar soos jy sê, hulle kom nog steeds elke dan en wan. Is dit per geleentheid of probeer hulle ook maar goedjies organise om by mekaar uit te kom 'n show te doen? 'n Bietjie van al twee. Sê nou maar, partykeer sal mense ons vra vir 'n show. Dan dink ons wel, ons het nou klaar rehearse en alles, maar dis wel, kom ons sit 2 ander showtjies by. Ja. En dan sal ons te doen. Maar ja, want dis nie om nou te rehearse vir een show is nie die moeite werd nie. Nee, so, glad ons probeer maar so tweeetjies of drietjies aan doen. Waaroor sal jy nog lekker nostalgies kan raak? Of maak jy opgewonde nostalgies oor die Nude Girls in julle tyd? 'n Musiek kyk jy nie agtertoe nie. Jy kyk altyd vorentoe wat jy dink wat jy nog nie kon doen nie. Maar ek moet sê met die Nude Girls, I think I can definitely look back en ek kan sê, okay, daar is dit en so die songs is maar die groot ding vir ons. Ons het 'n songs geskryf en gedoen wat aanklank gevind het met die audience in sy tyd. En jy raak amper 'n klankbaan vir die agtergrond van sekere mense se opbrengs. En as 'n gelukkige ou vang soos die advertensie destyds met the Galaxy of Blue. Ja man, jy weet, Volkswagen het David Kramer se karier gesave en my karier. So ek wil baie dankie sê vir hulle. Ons wil ook baie dankie sê, want daai was daar 'n song wat gestick het ook. So jy weet wat interessant was, toe ek het daai song uitgebring. Ek het gedink is 'n groot hit. Niemand wou dit speel nie. Niemand wou dit speel nie. Dog ek, "Ah, well, there goes that." En toe het iemand dit op 'n ad gesit en toe ewe skielik Toe happened it. Toe is dit 'n verskriklike ding. So joh, you never know what's going to happen nie. So al wat jy kan doen is maar net as jy doen dinge vir die liefde daarvan and the rest will follow. Definitief. Ons gesels met Arno Carstens van, of is dit nou Arno of Arno, maar ons gesels heerlik vanoggend en ons wil hê jy moet bly net daar waar jy is. Ons gaan nie noodwendig musiek maak nie, maar Matta, ons het so baie om oor te gesels. Dit gaan nog glad nie hier ophou nie. Natuurlik van die voormalige Springbok Nude Girls Band en ek het nog 'n paar lekker vrae wat ek hom wil vra. Ek moes nogal gewonder het hoeveel jong mense of ouer mense het by julle shows, maar ons kan dit net na die breek doen. Kry jy so lank vir jou vars koppie koffie of 'n ou sappie? Of as jy 'n rock and roll man is, koffie met wa, net hier op Goeiemôre, Good Morning.